Goeienaand. Ek wil vanaand 'n bietjie met Jonas praat. En ek wil net sê vir Jonas, meneer het sy sigaret nou neergesit, né? Nee. So moenie kom fucking Peter met meneer vanaand nie. Ek wil julle net so 'n bietjie die waarheid vertel. Julle wat so geonderdruk is, né? Nee, wat so entitled is en wat die wit man, né, nee, wil stuur Amerika toe in koffins, né? Ja. Ek wil net gou 'n bietjie vir jou 'n bietjie vertel, Jonas, want jy het ook nou al seker Engels geleer en jy verstaan ook seker Afrikaans, né? Ja. In 1904, né, was julle so plus minus 1.5 miljoen, né? Mense, swart mense. En ons was so plus minus 600 000, né? OK, en nou vandag, Jonas, vertel gou vir my, hoeveel is julle nou vandag? Wat het gebeur, né? Julle het lekker geëet, ou Jonas. Julle het fucking lekker geëet, né? Ja. Waar het julle al daai lekker pineapples en mielies gekry? Hæ? Vertel gou vir my, waar het julle die vleis gekry? Ja. So, die wit man, as die wit man uit Suid-Afrika weggaan, né? Binne 100 jaar sal julle so iets soos 100 000 oor wees. Ja, so dit beteken jou nageslag sal nie voortleef nie, Jonas. Dis wat ek vir jou wil vertel, né? Ja. Na die Tweede Wêreldoorlog, né, wat plus minus hier by 1944 gebeur het, né, het die land geïndustrialiseer, né? Industrie is gebou. Werke is geskep, né? Deur wie is die werke geskep, Jonas? Vertel gou vir meneer. Ja, nee, ek hoor. So, lê gou stil, nou vertel ek jou nou, né? Julle is vet gevoer. Blink om die bek, né? Vir 100 jaar plus, né? Ja. My voorvaders het dit goed gedink om julle uit die, hoe kan ek sê, uit die bos uit te haal, né? Waar julle mekaar ingewag het as 'n gaaie om mekaar se beeste te steel, né? Ons witmans, né, het van ons witmans het gesterf om julle te keer dat julle nasies, die Xhosas en die Zulus en die Vendas en die Sotos, mekaar nie vermoor nie. Dit is wat ons gedoen het. Nou sê gou vir my, Jonas, wie keer vir jou, né? As iemand daar in jou huis kom en jou vrou word gerape, né? En jou kinders word gesteel, wie keer nou? Hè? Die swart regering, né? O, ja. So voor jy weer klaar, Jonas, né? Ek gaan jou nou nie weer werk gee nie. En ek dink dit is tyd, né, dat julle moet fucking leer. Die wit man was voor julle hier in Suid-Afrika, né? Khoisan was eerste. Nou ons en die ander nasies, né, leef nogal redelik lekker saam. Maar julle is 'n probleem. Julle het nou arrogant geraak, né? Ja. So, kyk nou wat gaan gebeur, Jonas. Jy weet, dis dan mos nou lekker om lekker pap te maak en so, né? Lekker vleissous, tamatie en eie stew, lekker te eet, né? Nou terwyl jy nou daai pap eet, né, en die vleis eet, né, dan vloek jy die wit man. Vertel gou vir my, Jonas, vloek jy die wit man? Ja, want as jy die wit man vloek, kom ek sê vir jou, jy sal dit dalk nou nie weet, maar die wit man het 'n Vader daar in die hemel wat kyk wat gebeur. En hy sien wat julle maak, né? Hy sien wat julle maak met sy volk, né? Ja, ons is sy volk, Jonas. Ons is deel van die Isak, Jakob en Abraham en die 12 stamme, die 12 seuns van Jakob. Ons is deel van daai Israeliet nasie. Jy het al seker gehoor van dit, Jonas, né? Nou ons is hier geplaas, né, op die aarde om vir julle ook te kyk. Jy sal dit nou nie verstaan nie, né? Ja, jy sal dit nie verstaan nie, maar jy sal dit wel verstaan vorentoe. As die wit man uit die land uit gaan, het julle niks. Julle het niks nie. Dan is julle terug, 100 jaar, 200 jaar terug, wat julle mekaar roof, né? Dan wag julle op die koppies vir mekaar, né? En dan maak julle mekaar dood. Julle steel mekaar se beeste. Julle maak al die mans dood en die klein mannetjies vat julle mos, né? Julle vat hulle en dan word hulle nou deel van julle impies. En julle vat die vrouens. So dan vat jy nou daai ander nasie se vrouens en dan maak jy jou kinders by haar, né? Want julle het mos nou 5. Julle kan mos nou 5 en soveel soos julle kan bekostig. Né, soveel beeste soos julle het, soveel vrouens kan julle hê. So mens kan jy weet, julle populasie het baie aangewas, né? Ja, baie aangewas. Nou is mense nie beplan nie. Mense moet beplan, Jonas, né? Maar julle is nie moerse goed met beplanning nie. Nee, julle is glad nie goed met beplanning nie. Want as julle gepay word, né? Hier teen Maandag, né, is daai geld op, né? En daar's moeilikheid by die huis, Jonas, né? Praat met hierdie waarheid. Hy praat die waarheid, né? Ja. So gaan sit mooi en dink, né? Voor jy nou weer die witman wil blameer vir al die moeilikheid wat hier in die land gaan, né? Dis jou eie nasie, né? Ek weet nou nie Ramaphosa van waar af kom hy nie. Ek dink hy en Julius is seker van Dingaan se kant, né? Ek weet nie, ek is nie seker nie. Maar hulle het nou die hele land opgefok, Jonas. Hulle steel van die wit man. Hulle wil sy grond vat. Maar Jonas, daar kom 'n moerse goeie surprise vir hulle. Né? Ja. Daar kom 'n goeie surprise. Want die tyd, die dag as die bom gaan ontplof hier in Suid-Afrika, né? Dan gaan hy voorvadergeeste julle nie help nie. Nee, glad nie. Dis wat gaan gebeur. Dis presies wat gaan gebeur. Jy gaan terugverlang, né, na die dae wat die wit man vir jou pap op die tafel gesit het, vir jou vleis op die tafel gesit. Ja, want julle kan dit nie self doen nie. Van al hierdie plase, der duisende hektaars plase wat julle gekry het, né, is 3%. Nou 3% is 3 uit 100 uit, Jonas, né? Ja. Is in bedryf, né? Die ander is weer geverkoop, né? Of van dit het die staat al teruggevat. Maar julle het julle geleentheid gehad. En Ramaphosa en sy kabinet, die regering, hulle besit 40% van al die grond in die land. So julle fucking grond soek, né? In stede om die witman se grond te soek, né? Dan gaan klop julle daar by die Uniegebou. Nou vra hulle vir Ramaphosa, julle soek plek om julle beeste te loop. Ja. En daar is mos nou regte en alles, jy kan mos nou beeste steel, né? En jy kom daarmee weg, né? Want jou maatjies is daar in die polisie, né? Wat vir julle beskerm, né? Vroeger jare, né? Ons praat oor 200 jaar terug. As jy nou my beeste kom steel het, Jonas, wat de fok het met jou gebeur? Hæ? Wat het met jou gebeur? Ja, so. Julle gaan in groot getalle minder raak. Kyk wat gebeur in Zimbabwe, né? Daar was wit boere daar bo gewees, né? Het gesorg het dat daar kos in die land is, né? Hulle het hulle weggejaag, né? Hulle was 'n klein minderheid. Baie, baie klein minderheid, nog baie minder as wat ons wit mense in Suid-Afrika is. Hulle het hulle weggejaag. Hulle gaan die mense wat die plase gekry het, is die government se maatjies, né? Hulle doen niks op daai plase nie. Daar word nie geproduseer nie. Daai mense is nou in Suid-Afrika. Hulle kom klop nou hier vir werk. Jonas, so sê gou vir my, as jy die wit man nou wegjaag, waar gaan jy klop? Waar gaan jy klop? Ek weet nie. Ek dink dan moet julle maar saam die Chinese as hulle bote hier omkom, né? Nee, dan moet julle maar opspring, dat hulle julle China toe vat, Jonas. En dan kyk jy nou, waar gaan jy pap en vleis kry? Jy gaan fucking sprinkane eet, né? Nee. Ja, jy gaan katte en honde eet. Ja. Dis wat jy gaan eet. Ja, so, moenie wens dat die witman weggaan nie. Ja. En ons het nie 'n aardse koning nie, Jonas. Ons Vader is in die hemel. Hy kyk vir ons. So, jou kindertjies en jou kleinkindertjies is op social media, né? En julle wil elke keer ietsie sê, né? Julle is mos nou entitled, né? So die witman mag nie sy sê nie. En daar is 'n moerse klomp van julle wat nie werk het nie, wat nou kom warra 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 Jonas. Julle is lafaards. Want hoekom ek so sê? Julle kinders luister nie vir julle nie. Julle luister vir julle kinders. Dis die fucking probleem, Jonas, né? Ja, julle is te sag met hulle. Ja, julle leer hulle nie reg nie. Julle wil hulle oral maak, agter elke fucking muurshoop wil julle hulle maak, maar dan wil julle hulle nie groot maak nie. Is dit nie? Ja. So moenie kom blameer nie. Julle het van 1.5 miljoen in die 1900s gegroei tot wat is julle nou, 50 miljoen? Ja, so julle het lekker geëet, en wie se kos julle geëet? Het julle China se kos geëet? Het julle Rusland se kos geëet? Het julle Amerika se kos geëet? Waar het julle julle kos gekry, Jonas? Vertel gou. Ja, julle het julle kos gekry met die Vader daarbo wat vir ons laat boer op die grond wat aan ons behoort, Jonas. Ja. So dink mooi, as jou maatjies daar bo op die verhoog staan en hulle sê hulle moet wat doen met die boer? Wat moet hulle met die boer doen? En dan moet hulle die res van ons moet hulle sommer stuur in kiste Amerika toe. So dis tyd dat jy 'n bietjie jou bek begin oopmaak, Jonas. Jy moet jou bek oopmaak. Want as jy nie jou bek nou oopmaak nie, gaan jou bek toe bly. Want daar gaan nie kos wees vir jou vorentoe nie. Né? Ja. So. Jy kan nou maar jou water gaan opsit en dan jou pap ingooi en jou pap in stew en dan dink aan wat ek gesê het, Jonas. Want ek is nou eintlik redelik befok. So ek gaan nou 'n sigaretjie rook. Ja. Hier is nog 'n ander probleem in die land, Jonas. Is daai mense in die parlement, daai GNU. Ja, nou, Jonas, ons weet mos nou. Ons kan nie saam langs julle of saam met julle boer nie, ons kan nie. Ons fucking kan nie. Want ons moet heeltyd ons oë hê wanneer hulle wat gesteel gaan word. Nou kyk nou in die GNU, né? Hulle is nou een van dieselfde nasie daar in die GNU, né? Ja, maar hulle sê niks nie. Daai liberale wit mense, né? Ja. Hulle het so baie gesê, né? Maar toe hulle in die parlement inkom, né? Toe sê hulle niks nie. Ja, toe eet hulle ook nou maar net, ook soos die ANC, hulle eet nou maar net en hulle bly stil, né? Ja, so hier gaan niks gebeur in die land nie. Niks nie. Want Jonas, jy, né, en jou mense moet julle self regeer en ons sal kyk agter ons mense. Dis wat moet gebeur. Ja. Of wat gaan gebeur, weet ek nie, maar op 'n kol gaan dit gebeur. Ja. Ons Vader gaan vir ons kom help om hierdie dinge reg te stel. Ja. So, daai 19 miljoen SASSA kindertjies wat nou gemaak is, né, wat nie paas het nie, wat nie ordentlike skoolopleiding gekry het nie, né. Hulle is nou daar en dan sit jy nou by, né, die 15 miljoen immigrante. Julle kan nie almal fucking eet van die wit man nie. Julle kan nie. Ja. Julle kan nie. En terwyl julle van hom wil eet, né, wil jy hom sleg maak. Julle wil die koei nou droog melk, Jonas. Ja, dit gaan nie so werk nie, hoor. Ek sê maar net, iewers gaan jy jou fok opkom. Ja. So, gaan jy nou maar terug vanaand en wees dankbaar. Wees net dankbaar vir wat jy het en wat vir jou gegee word. Want jy moenie die hand wat jou voed, moet jy nie byt nie, Jonas. Moenie dit doen nie. As 'n hond wat jy voer elke dag jou byt, wat maak jy met hom, Jonas? Wat gebeur op die ouend met daai hond? So gaan dink fucking mooi wat ek vandag vir jou gesê het, né? Want dit wat ek vir jou sê, gaan verseker waar word. Wanneer weet ek nie, né? Okay, Jonas, jy moet lekker slaap, hoor. Pas op vir die tokkelossies.